ons het langklaas oor oudhede gepraat. Vandag wys Jo Marie waardevolle stoele om na te soek in antieke winkels of op vloeimarkte. Dalk selfs in ouma se huis. Maak net seker dit is oorspronklik. Die sogenaamde retro look is op die oomblik hoogmode. Dit kom 'n mens dadelik agter as jy deur enige van hierdie internasionale of plaaslike binnenshuis versiertydskrifte kyk. Die manier waarop dit gedoen word is om 20ste eeuse ontwerpikone op slim maniere in die huis te herbenut. Vandag kyk ons na vroegmodernistiese meubels wat tussen 1925 en 1940 gemaak is. Die periode net na die Eerste Wêreldoorlog was gekenmerk deur radikale verandering. Mense was so ontnugter dat hulle alles wat tradisioneel was begin bevraagteken het. In die gees van vernuwing het kunstenaars en ontwerpers begin om allerlei vorme, materiaal en tegnieke te gebruik. Op estetiese vlak is hierdie versigtiging na die nuwe deur argitekte gelei. Baanbrekers soos Walter Gropius en Le Corbusier het in die 1920s gebou ontwerp wat vandag nog as uiters modern beskryf kan word. En om by hierdie nuwe boustel te pas, het hulle begin om hulle eie nuwe meubels te ontwerp. Hierdie stoel is in 1927 deur die Ierse argitek Eileen Gray ontwerp. Sy was begeesterd met die nuwe materiale tot haar beskikking en het van gevormde plakhout wat swart gelak is en staal gebruik gemaak. Haar inspirasie was die dekstoele wat daardie tyd op die passasiersskepe gebruik is. Sy noem toe die stoel Transat. Die Franse argitek Le Corbusier was ook geïnspireerd deur die dekstoel en kom toe met die stoel B306 voor in dag. Dit het hy in 1928 ontwerp. Hy het ook swart leer vir die bekleedsel gebruik, maar kombineer dit met gebuigde ysterpyp en 'n swart voetstuk. Le Corbusier was maar een van die pioniers wat meubels gemaak het van gebuigde staalpyp. Is veral Marcel Breuer wat bekendheid verwerf het vir sy gebruik van die industriële materiaal. Hier is twee voorbeelde van die baie bekende model B32 wat ook in 1928 ontwerp is. Sommige ontwerpers het met helder kleure geverf eksperimenteer, soos die fin alwaar alto in daai twee voorbeelde. Die stoele heet 611 en is in 1929 ontwerp. Die verwerk is oorspronklik en dra baie by tot die waarde. Wat is by waardes bring, want dis natuurlik wat almal altyd wil weet. Wanneer hierdie stoele oorspronklik is en in 'n goeie toestand is, is hulle baie geld werd. Maar ongelukkig word daar deesdae vragskepe vol swak namaaksels ingevoer. So koper, wees versigtig.